Menslike bewegingskunde en fisiologie, biokinetika. Daar is allerlei vreeslike gegradueerde terme hier wat ek nou nie eers kan uitspreek nie. Solene, waar kom die belangstelling vandaan? Ek was baie lief vir sport op skool gewees en wou actually veeartsenykunde gaan swat het, maar toe nie kering gekry nie, en in my afjaar het my ma toe vir my gesê ek moet in sportrigting ingaan en dis toe wat ek besluit het om biokinetika te gaan swat. Maar wat is biokinetika nou eintlik? So biokinetika is die rehabilitasie of die ja, rehabilitasie van beserings voor en na operasies. Ons werk met kliniese populasies. Dit sluit in beroerte pasiënte, pasiënte wat hartaanvalle gekry het, neurologiese pasiënte en dan ook jou geriatric population, soos ons hulle nou sal noem, soos jou ouer mense, ouer huise, soos om mobiliteit te behou, krag te behou, funksionaliteit te behou en net hulle alledaagse funksies vir hulle nog steeds maklik te maak. Ja. Het ek gehoor beserings? Beserings, ja, so enige operasies, skouer, knie, heup, enkel, elmboog, gewrig, as jy 'n been gebreek het, die rehabilitasie daarna, as jy 'n spier geskeur het, die rehabilitasie daarna, as ook as jy sou moet gaan vir 'n operasie, soos 'n knievervanging of 'n skouervervanging of 'n heupvervanging, dan doen ons die voorrehabilitasie ook. Want die navorsing het getoon dat as jy voor die tyd rehabiliteer, is jou herstel na die tyd net soveel makliker. So ons versterk die spiere, ons hou hulle soepel, om nou 'n leuke terme te gebruik, sodat as jy dan klaar geopereer is, jy sterk genoeg is om te kan opstaan na 'n operasie. En dan ook baie met ouer mense wat nou vir jou knie- en heupvervangings gaan, versterk ons baie die bolyf, want hulle is afhanklik dan van looprame om uit te stoel, uit op te staan, krikke te gebruik. So ons help hulle met daai funksionaliteit na die tyd ook en voor die tyd. So biokinetika is as daar probleme is, om dit te herstel, reg te maak. Dis nie 'n kwessie van jy makeer niks en jy verbeter nie. Jy kan, ons doen dit, ons doen verbeterings. Ons werk met sportmense wat ook sê nou maar, jy is 'n hardloper, as ek nou 'n voorbeeld kan gebruik, en jy kry nie jou tyd onder 'n sekere tyd nie, dan doen ons wat ons noem 'n hardloopanalise. Dan kyk ons of daar nie met jou biomeganika net 'n klein foutjie is wat ons dan moet regmaak nie. En dan help ons ook so om die sportlui ook te bevorder in hulle sport. Ja. Wonderlik. As jy hier in Parys is en jy het enige van hierdie biokinetiese issues wat jy wil aanspreek, dan kontak jy vir Solene.